Jesus wil jou elke dag kom ontmoet. Jesus wil jou om elke hoek en draai kom ontmoet. Die vraag is nie of hy jou wil ontmoet nie. Die vraag is eerder, hoe oop is jy vir God in jou lewe? Die Bybel help ons om nuwe plekke raak te sien waar ons vir Jesus kan kom ontmoet. Want ons kyk nie na Jesus se koninkryk en wat hierdie koninkryk beteken. Die opstanding maak hierdie nuwe koninkryk moontlik. Jesus kom sterf vir ons sondes, maar dit bly nie net daar nie. Hy staan op en hy regeer. Jesus se koninkryk lyk anders as die wêreld se koninkryk. God se koninkryk gaan oor liefde. In God se koninkryk word almal ingesluit. Dit is die plek van vrede, die plek van sagmoedigheid, die plek waar jy selfs liefde vir jou vyand moet hê.